Alicia Brits, ek is die bestuurder hier van Padel en Spar Matlosana. Kyk, ons het die meeste bane in die dorp. So ons het 5 padelbane waarop 20 mense gelyk kan speel. Ons het 'n speelarea vir die kinders waar hulle veilig kan speel terwyl hulle ouers byvoorbeeld padel speel of 'n drankie drink. Ons het 'n kroeg en dan het ons ook 'n restaurant, Little House en Roast, wat saamwerk om vir ons ligte etes te verskaf. Jy kan selfs in die oggend die stop vir 'n koffie. Jy hoef nie padel te speel nie. Jy kan regtig net kom sit, die atmosfeer geniet en kyk hoe mense padel speel. Ons wil graag iets vir die gemeenskap bied. So ons het gedink padel is 'n familiesport. Enige iemand kan dit speel. Jy hoef nie die beste te wees in tennis nie. Jy hoef nie die beste squash speler te wees nie. So enige vaardigheid wat jy het, kan jy hier kom uitleef. En soos ek sê, dis 'n familiesport. Jy hoef nie 'n ouer by die huis te bly sodat die een ouer na die kinders hoef te kyk nie. Die kinders kan hier speel, dit is veilig. Hulle kan hulle self geniet sowel as die ouers. Okay, so ek is 'n level 1 gekwalifiseerde afrigter. Ek het in Februarie my kursus gedoen. So ek gee privaat klasse, ek gee semi-privaat klasse, ek gee groeplesse van 4 en dan kinders ook enige ouderdom. As jy by ons bane wil kom speel, kan jy via die Playtomic app boek. So gaan op Playtomic, soek vir Padel en Spar Matlosana en dan kan jy daar kies wanneer en hoe jy wil speel. Ons is maandag tot sondag oop van 6:00 die oggend tot 10:00 saans.